Goeiedag vriende, ons is by dag 5 van ons herdenking. Dankie dat jy hierdie week saam met my op hierdie pad gestap het. Vanoggend se gedagte is Jesus gaan ons voor. In Markus 6 vers 16 vers 7 lees ons dat die jong man vir die vroue wat Jesus se graf besoek het, vertel het dat Jesus hulle vooruitgaan en dat hy hulle in Galilea sal ontmoet. 'n Ongelooflike trooswoord aan mense wat vra, maar waar is Jesus nou? Kom, ek maak dit persoonlik. Kyk na jou eie lewenspad en jou eie geloofsreis met God. God sê vir jou, ek gaan jou vooruit en ek is met jou en ek is by jou in hierdie lewensreis, hierdie geloofsreis op aarde. Hoe gaan die Here ons vooruit? Johannes vertel vir ons dat Jesus sy gees oor ons uitgeblaas het en vir ons gesê het, ontvang my gees. Dit is hierdie gees van God, is die een wat geloof in ons wek deur die geboorte van bo. Dit is hierdie gees van God wat ons in sy waarheid lei en leer. Ek kan dit nie beter verwoord as die gelowige van Psalm 16 nie. Die gelowige bely hier, Here, U is my lewe. Omdat U my lewe is, glo en weet ek dat U vir my in hierdie lewe 'n erfdeel afgemeet het. 'n Erfdeel waarin ek dag en nag U hand in alles kan raak sien. Daarom is die versigtiging van die psalmdigter, daarom Here, leer my hoe om te lewe. Vriende vir refleksie. Vriende, is dit geloof soos die digter dit verwoord in Psalm 16? Die gelowige skram nie hier weg van die lewe nie en ook nie van die uitdagings van die lewe nie. Dit vra geloof om te bid dat die Here ons in elke lewenssituasie sal leer. As die snykant van die lewe ons tref, sit ons geloofsbrille op en spit ons by wyse van spreuke ons geloofsore om die woord en die stem van God te hoor in ons krisis. Here, leer my om op U te wag. Leer my om met geduld en waardigheid my kruis te dra. Leer my om te kan ontvang. Maar die lewe gaan ook om 'n terugkyk. Uit U hand het ook dinge gekom wat mooi is. Die opstandingsgeloof laat my vorentoe kyk en toekomsgerig leef, want elke dag staan ek op met die wete dat elke dag is 'n nuwe dag en geleentheid om aan myself te sterf, dat ander God al meer en meer in my kan en sal sien. Amen.